Goeiedag en hartlik welkom by ons oordenking tyd saam waar ons besig is om te kyk na Jesus se woorde en hoe verpersoonlik ons dit in ons eie lewens. Jesus is besig met 'n gebed in Johannes 17 en ons lees dit verder hierso in vers 10 vandag. Hulle lê my net so na aan die hart as vir u en u gee net soveel om vir hulle as ek. Hulle sal vir mense vertel van hoe belangrik ek is. Nou hierso in vandag se gedeelte sien ons dat Jesus het en God die Vader self so groot omgee oor sy mense. Die mense wie hy geskaap het, wie hy uniek gemaak het. En ons iets daarin as ek en jy as mens begin besef hoe belangrik ons vir God is en hoeveel hy vir ons ook omgee. Ek meen daai liefde en daai omgee wat God die Vader vir ons het. Sodra ons dit begin besef, sodra ons dit inneem in ons hart, dan maak dit iets wakker binne ons van ons wil dit outomaties dan vir ander mense gaan vertel. Dit laat my dink as iemand jou kom vra vir water. Jy kan tog nie vir iemand water gee as jy nie self water by jou het nie. Nou so ook, hoe kan ons verwag om vir mense te gaan vertel van wie God is en hierdie liefde en genade vir mense kan gaan gee as ons dit nog nie self aanvaar het en ervaar het in ons lewens nie. So daar waar jy is in jou lewe, het jy al regtig waar besef hoeveel God vir jou omgee, hoe lief hy vir jou is, hoe groot sy genade vir jou is? Mag jy dit vandag besef. Mag jy besef hoeveel God vir jou omgee. En uit dit uit is my gebed dan dat jy ook vir ander mense sal gaan vertel en verduidelik hoeveel God omgee vir hulle lewens. Kom ons bid nou hierdie saam. Ons Hemelse Vader, Here, so baie dankie wil ons net kom sê vandag, Here, dat U vir ons omgee. Here, dat U vir ons lief is. Here, en dat U genade onbeskryflik oor ons is. Dis soos wat U sê in die woord, Here, U gedagtes oor ons is meer as wat die sand van die see is of op wat die grond is. En Here, dat U soveel liefde vir ons het. En Here, mag ons dan dit ook aanvaar en ervaar en beleef in ons lewe. Maar Here, mag ons dan ook uitgaan en van mense gaan vertel van hierdie God, van hierdie Pa wat omgee en wat lief is. Here, dankie daarvoor. Dankie dat ons hierdie voorreg het om dit ook te kan doen. En dis my gebed in Jesus naam. Amen en amen. So baie dankie. Maak seker jy skakel ook môre weer in vir die volgende oordenkings. Tot ons jou weer sien. Goed gaan.